Jen met haar tas, een jaar plan en haar hart gereed om ding te doen. Maar toe Jenny ja gesê het vir God se roepstem, het hy deure oopgemaak wat sy nooit kon dink nie. Vandat ek 'n kind was, was ek baie passievol oor en geïnteresseerd in sendingwerk. Toe ek op universiteit was, het ek gesê een van die dinge wat op my lysie is om vir 'n jaar sendingwerk te gaan doen. Vars van Andrews se Universiteit van die USA het Jenny vrywillig aangebied om Engelse in Chili te onderrig. Een jaar het vinnig 2 geword, toe 3. Sy het Spaans geleer, 'n nuwe doel gevind en uiteindelik 'n nuwe tuiste. Sy het verskeie rolle gedien, insluitend as die Adventiste vrywilligersdiensdirekteur vir haar streek. Op haar reis het sy selfs 'n man van Chili ontmoet en met hom getrou en vandag dien hy ook as 'n Adventiste vrywilliger. Toe het 'n nuwe uitnodiging hom gedoen, hierdie keer vir 'n Bybelklasse by Chili Adventiste Universiteit aan te bied. Vir Jenny was dit meer as net 'n werk, dit was 'n vrywillige roeping. Ons het reeds oorweeg om universiteit toe te kom sodat my man kon begin studeer en omtrent toe ons daaraan gedink het om daardie skuif te maak, het ons die opdrag gekry. Ons het dus geweet dit moet God se wil wees. Vandag help ons honderde studente, meestal in nie-Adventiste huise, om die Bybel te ontdek, Jesus te kan leer. Baie van die studente in ons Bybelklasse het geensins enige Bybelkennis nie en daarom is dit op sigself baie sendinggerig. Doen Bybelstudies hier, baie stel deur die Bybelklasse in doop belang en baie is selfs reeds gedoop as gevolg van die klasse. Deur Jenny se onderrig en voorbeeld inspireer sy 'n nuwe generasie om sending 'n prioriteit in hulle lewens te maak. Die 13de Sabbatskool opgawe hierdie kwartaal sal die Chili Adventiste Universiteit ondersteun deur om te help om koshuise uit te brei en die nuwe sendingopleidingsentrum te bou, om meer studente voor te berei om te sê, ek sal gaan, waarheen God ook al lei. 'n Jaar van sending kan soms 'n leeftyd van impak word.